Of jy moet vir jou nuwe skills kry, want daai skill wat jy het, het dalk nie gewerk nie. So dis baie belangrik dat 'n mens heeltyd moet opgedateer bly en dis wat LinkedIn doen. As jy gaan kyk na alle kursusse, dan is dit baie gefokus op hierdie toolbox stelsel wat jy vir jou vaardighede gaan aanleer. Dit kos jou nie 1 sent nie. En gaan leer 'n bietjie daai vaardighede en interessantheid, ek weet nie of julle almal iets soos Word of Excel goeders ken nie. Nou, gaan doen jouself 'n guns. Jy kan vir jouself op LinkedIn kan jou laat sertifiseer deur hierdie kursusse te doen. Maar laat ek vir jou waarsku, daai kursus is nie maklik nie. So dit vat jou in 'n diepte in en dit leer jou om te dink en dit leer jou om te bly die vaardigheid aanleer om nuwe goeders te wil leer. So in LinkedIn se geval bedien hulle al die industrieë. Al die industrieë wat jy kan kry in die wêreld en dan het hulle 'n professionele netwerk wat hulle het en jy gaan by 'n sekere persoon, sê nou maar jy's 'n industriële ingenieur, dan skakel jy by daai ingenieursgroep in en dan hou jy van hulle poste of jy gee miskien 'n tipe van kommentaar en as jy weer sien, soos in my geval, dan word jy uitgenooi op ekspertgroepe. En jy het 'n hele paar van daai ekspertgroepe wat jy begin vra antwoord. Hulle is vir my baie vra antwoord, vra oor konflikhantering. As jy dit gebeur, wat is die opsies? Wat is die volgende stappe? So dan word jy getarget en is eintlik 'n goeie ding, want dan word jou professionele waarde word erken en dan is ek ook uitgenooi al oor see. Op 'n stadium het ek by 'n profiel aangesluit, the Brain Profile. Ek het iets gedoen oor die neurobiologie van stres en op grond van dit het hulle my uitgenooi in Spanje toe. Tot kaartjies gegee, tot verblyf, alles vir net. So dit is 'n professionele netwerk wat jy baie goed kan gebruik en ek wil jou aanmoedig vanmiddag, as ons nou na die tyd 'n bietjie tyd het en dan gaan ons deur en ons kyk wat is jou vaardigheid en dit is baie belangrik om jou profiel reg te stel. Jou profiel moenie 'n lae profiel wees, moet ook nie te ingewikkeld wees nie, maar moet dit, jy kan self ook AI gebruik om jou profiel op te dateer. As jy op premium is, gebruik jy AI, jy sit jou inligting in en hy skryf dit vir jou oor. Dit lyk sommer soos in 'n professionele CV writer wat dit vir jou geskryf het. So ja, so LinkedIn se vaardighede is om ons te bly leer. Nee, ons gaan nie ophou leer nie. Ek wil graag afsluit met dit. En as ek nou vandag gepreek en dan was dit nou dalk bietjie anders. Ek wou sê veranderinge is die enigste konstante. Omhels dit. Transformasie begin met die bereidheid om te verander. Verandering is nie die einde nie, dis die begin van iets nuuts. En ek onthou in 'n besigheidskonsep wil jy altyd die goeders op dieselfde manier doen, want jy voel veilig. Maar die oomblik as jy 'n verandering inbring, dan is daar nou mense wat ongelukkig is want hulle volg nie meer die stelsel nie. Maar partykeer is daai die manier wat jy die ding net gedoen het, is so oudmodieus en die nuwe tegnologie is so ontwikkel dat jy moet opskadeer. Vernuwing kom deur die aanvaarding van verandering. Omhels die onbekende, dis die poort na groter moontlikhede. Die toekoms behoort aan die wat bereid is om te verander. En my gunsteling een is, wees die verandering wat jy in die wêreld wil sien. Dankie.